Moet jy eers eet voordat jy jou pille drink of moet jy dit op 'n leë maag neem? Die antwoord is dit hang af en dit maak 'n groot verskil. Pynstillers soos aspirien en ibuprofen moet met kos geneem word omdat dit jou maagslijmvlies kan beskadig. Dan kan dit oor tyd lei tot maagirritasie, bloeding en selfs maagsere. Metformin moet ook saam met kos geneem word omdat dit naarheid, opgeblaasdheid en maagkrampe kan veroorsaak. Vetoplosbare vitamiene soos A, D, E en K het die vet in jou maaltyd nodig om doeltreffend opgeneem te word. Medikasie wat jy op 'n leë maag moet neem: skildkliermedikasie soos die Thyrox of Eltroxin moet op 'n leë maag geneem word, minstens 30 tot 60 minute voor ontbyt. Dit verseker dat dit volledig geabsorbeer kan word sonder dat enige aanvullings of kos inmeng. Sekere antibiotika moet op 'n leë maag geneem word omdat kos en suiwel die absorpsie van die antibiotika drasties kan verlaag. Ysteraanvullings moet geneem word sonder enige kos, koffie of tee, want dit belemmer die opname van die yster. Lemoensap of Vitamiin C help juis vir beter absorpsie. Protonpompinhibitors soos Nexium of Pantoprazole moet op 'n leë maag geneem word ten minste 30 minute voordat jy enige kos inneem. Die doel van hierdie video is om uit te wys dat jy nie net jou medikasie enige tyd kan neem nie. Daarom is dit so belangrik om met jou apteker te praat oor wanneer en hoe om jou medikasie reg te neem.